As die kat weg is, is die muis baas, ook in die rykmansbuurt van Clifton. Hierdie is 'n verlate bungalow met 'n see-uitsig wat geënwyd is deur hawelose opportuniste. Een van hulle is bekend as Charo. Hy wou nie op kamera met ons praat nie, maar hy vertel van die lekker tyd wat hy en sy maat sy lyf hier gegee het. Maar nou is die bure kwaad en die stadsraad is op hulle kuis. Don't you miss it? Yeah, I must buy my. I can't. I can't. No, banana. No.